Baie welkom by ons Lukas Bybelstudie hier op Vita Dei Woordskool. En ek sien dit nogals baie daarna uit, maar dit gaan 'n ontdekkingsreis wees tussen my en jou. So jy moet die beste manier eintlik is as jy deur Lukas gaan of enige Bybelboek is, hê miskien vir jou 'n notaboekie en 'n pen. Ek het in die vroeër dae het ek so met 'n potlood gelees in die teks en dan merk ek so met die teks die goeters wat my opval of wat vir my oopbreek of wat ek nie verstaan nie of so en maar later is daar nie meer plek nie want die as mens nou nie vreeslik is nie bedoel om in te skryf regtig nie. So die beste is 'n notaboekie langs die kant en wat werk is meeste van die notas wat 'n mens maak is eintlik maar net vir jou eie klarigheid. So jy maak die nota, maar terwyl jy nou skryf, verwerk jy eintlik dit wat jy lees en so aan. Maar dit is ook natuurlik wonderlik, want jy kan nou teruggaan na jou notas toe en jy kan gaan kyk na die aantekeninge wat jy gemaak het. En 'n goeie ding ook om te hê is, maak vir jouself 'n simbolelys. So maar net iets, dis vir jou, dis vir niemand anders dan nie, dis vir jou om te verstaan. Met ander woorde, sê nou maar, weerliggie beteken dus kragtig of 'n vraagteken is iets wat jy nie verstaan nie of 'n hartjie gaan oor liefde en ek probeer nou aan simbole dink, maar sommer net 'n klomp goed dat jy net jy sien die simbool en jy weet dadelik. En later kan 'n ou dit groepeer en jy kan sê maar wag 'n bietjie. Ons het 6 5 6 hoeveel hoofstukke nou laat vroeër het ons ietsie gelees wat baie dieselfde is en jy ook 'n weerliggie sê nou man, jy gaan nie blaai nie terug en sê ja wag dis dit. En so kom die woord op 'n baie wonderlike manier in jou hart in, want jy begin koneksies maak tussen skrifgedeeltes en tussen boodskappe en so aan en jy sien wow, hier is dit is jy weet dit begin in jou hart lewe en dit begin vir jou sin maak en dit maak vir jou dinge oop en jy kom agter in hierdie hele proses jou wêreldbeskouing begin verander en jou waardestelsels verander en dit kom nou meer in lyn met dit wat jy verstaan uit die skrif en uit die woord uit en dit is so kosbaar. So kom ons gaan Lukas hoofstuk 1. Here Jesus, ons bid dat U vir ons die woord sal oopbreek. Baie dankie dat U in ons harte 'n honger en 'n dors sit om die woord te ondersoek. En dat U ons intelligente wesens geskaap het. Ons kan lees en ons kan skryf en ons kan verstaan en dis so wonderlik en kosbaar. Maar ons erken voor U dat as U nie vir ons die woord oopbreek nie, dan kan ons nie die woord van God verstaan nie. So mag U ons oë open. In Jesus se naam. Kom ons kyk na die eerste 4 versies in Lukas hoofstuk 1, is die aanhef van die evangelie. En hier's 'n interessante inligting net sommer bietjie inligting oor die skrywer. Daar's inligting oor hoekom hy die boek geskryf het en daar's selfs inligting oor die metodiek wat hy gevolg het met die skryf van hierdie boek. Baie interessant om te sien waar gaan dit ons uitbring. Nou, dis nie eie aan die boek van Lukas nie, ek dink sommer aan die evangelie van Johannes, waar Johannes die ook 'n metodiek gevolg het, miskien nou nie soortgelyk aan Lukas nie, maar Johannes het 'n spesifieke doel gehad waarvoor hy die boek skrywe, hy het 'n metodiek gehad, hy het baie deur dag, deur die materiaal gewerk en het neergepen, en ons sien dit in Johannes 20 vers 30 tot 31. So Johannes se stelling, ons doen nou nie Johannes nie, maar ek wil dit net as 'n parallel inbring hier vir Lukas. Johannes se rede hoekom hy die boek geskryf het, sê hy in vers 30 en 31 van hoofstuk 20, is hy nog baie ander tekens het Jesus nie teenwoordigheid van sy disippels gedoen wat in hierdie boek nie opgeteken is nie, maar hierdie is opgeteken sodat julle kan glo dat Jesus die Christus is en deur te glo lewe kan hê in sy naam. So ons sien dat Johannes het selektief te werk gegaan. Daar was baie dinge wat hy kon oorskrywe, maar hy het nie. Hy het sekere dinge geskrywe met sy doel in gedagte en ook geïnspireer en gedrewe deur die Heilige Gees. Hy het Johannes
Sy boek gerig aan gelowiges, so die evangelie van Johannes, is specifiek aan gelowiges gerig om hulle te versterken in hulle geloof in Christus Jezus en hulle aan te moedig om in die geloof getrou te bly tot die einde toe. Rede, want daarin lê die lewe, sodat julle deur te glo lewe kan hê in sy naam. Nou dit was die rede vir die skryf van die evangelie van Johannes. Kom ons kyk na wat was die rede vir die skryf van die evangelie van Lukas, want dit staan in die eerste versies. So in die ou vertaling, ek lees in die 33-53 vertaling, word dit so vertaal uit die Grieks uit. Aangesien baie onderneem het om 'n verhaal op te stel oor die dinge wat onder ons al vervul is, soos hulle wat van die begin af ooggetuies en dienaars van die woord was, dit aan ons oorgelewer het, het ek ook dit goed gedink, hooggeagte Theophilus, nadat ek van vooraf alles noukeurig ondersoek het, om dit in volgorde aan u te skrywe, sodat u met volle versekerheid kan weet die dinge waaromtrent u onderrig is. Ja, daar is een paar interessante goed, so kom eens kyk gauw, ek wil het net so vinnig uitleg, ons begin weer by vers 1, aangesien baie onderneem het, om een verhaal op te stel oor die dinge wat onder ons al vervul is, ek kan my dink, ons weet nou van Matteus, en ons weet van Markus, en ons weet van Lukas, en daar was waarschijnlijk nog sulke dokumente in circulatie en in omloop, van mense wat die dinge wat hulle kon onthou, van die leringe van Jezus, en die acties en dade van Jezus, en die indruk van Jezus, en die drama van Jezus, en dalk ook die konflik van Jezus, om al hierdie goeders neer te pen, want dit was groot, Jezus was groot, uit verskeie hoeke gesien, op sociale vlakke was Jezus een bomontploffing, op godsdienstige vlak, op politieke vlak, en op al die groot hoofstrome van die samenleving, nie net in Israel nie, maar ook internationaal, is mense geraak by die verhaal van Jezus Christus, en die lewe van Jezus. So dit het ontsettend opspraak verwek. Jy kan nou maar dink een bykie, ons dink altyd aan die mense wat Jezus bedien het, tydens sy aardse bediening. So ons dink dadelijk aan die Joodse bevolking, die onmiddellike mense, onder wie hy groot geword het en onder wie hy bedien het, en deur wie hy ook vermoor is, en in wie se midde hy opgestaan het, en verskyn het. So jy kan nou ons dink aan die absolute repercussies, maar daar was mense van die naburige lande, wat ook deur Jezus' bediening geraak is, wat gekom het van verskillende dele rondom Israel, ons weet daarvan, het staan in die evangelies, hulle is geraak deur Jezus' prediking, hulle is geraak deur Jezus' bediening, sy wonderwerke, sy liefde, sy gesag, sy woord, sy heerlijkheid, het ek gesê, sy genade, hulle is geraak deur Jezus, hulle gaan terug na waar hulle vandaan kom met die indruk wat het in hulle harte skep, maar dis ver groter as net dit. Ons dink aan 'n paar ander wat ook geweldige effect gehad het. Dink bijvoorbeeld aan die Romeinse soldaten rondom die kruisiging. Dit was nie die eerste kruisiging wat hulle meegemaak het nie, maar dit was die mees unieke kruisiging wat hulle meegemaak het. Ons dink aan die hoofman wat by Jezus gestaan het terwyl hy sterwe en sê waarlik, dit was die Seun van God. Die Romeinse, heidense hoofman. Nou, hoofman is waarschijnlijk in vandagse tye is iets soos 'n kaptein. En die indruk wat het gelaat het, nou, ons weet van een Romeinse soldaat, so daar was ander ook, hulle gaan terug na hulle legioene toe en na hulle basisse, en hulle gaan uiteindelik terug as hulle oorleef na Rome toe, en hulle dra hierdie verhale en indrukke saam, en het was nie net iets wat hulle gesien het nie, en sê, in Israel, het was aan rof nie, het was iets wat hulle siele getref het, hulle harte, dink aan Pilatus, nou Pilatus, een interessante een daai, Pilatus was een rowwe kerel, hy was bekend vir sy harde onderdrukking van enige opstande in Israel, en hy was verantwoordelik vir die dood van baie jode, en ons weet dat Pilatus was herroep terug na Rome toe deur die keizer in beheer. Nou het ek vir 'n oomblik die keizer se naam vergeet, maar jy kan het baie maklik opslaan, of naslaan, opsoek,
En hy, en terwyl, en dit het niks goeds vir Pilatus voorspel nie. Hy is herroep deur die keizer en hy sou verhoor word deur die keizer vir die manier hoe hy die goewerneur was in Israel. En op pad na Rome toe sterf die keizer. En sover wat ons weet verder niks meer van Pilatus nie, lyk vir my dit kon wees dat sy saak is toe nou net daar uitgegooi en Pilatus, ons hoor nooit weer van hom nie, maar dink 'n bietjie aan Pilatus. Dink aan waar hy nou ook al gaan aftree het, waar ook al in die Romeinse Ryk, en dit wat hy met hom saamvat in sy hart, so op verskillende vlakke, ek dink aan Paulus wat aan die keizerlike leiwag bedien het, en daar was lede van die elite keizerlike leiwag, die praetorium, wat tot bekering gekom het, en tot geloof in Jesus gekom het, en hierdie mense, is, weet hulle het hierdie, Hulle kom tot geloof in Jesus en hulle harte en gees word wakker gemaak. En Theophilus was een van hierdie buitemense wat geraak is deur die evangelie van Jesus Christus en in alle waarskynlikheid tot geloof in Jesus gekom het. Wel ten minste weet ons dat hy is onderrig aangaande die evangelie. Hoe weet ons dit wat het staan hier in vers 4? So Theophilus was volgens wat ons weet en kan raai, is dat Theophilus moes 'n man gewees het met 'n tamelike hoë profiel en 'n hoë posisie. En die manier hoe Lukas met hom praat en die moeite wat Lukas gedoen het, en ons gaan nou praat oor die moeite van Lukas, maar die moeite wat hy gedoen het om aan Theophilus 'n dokument voor te lê. Nou is nie net die evangelie van Lukas nie, dis ook die opvolg van Lukas, naamlik Handelinge, is ook deur Lukas geskrywe en ook gerig aan Theophilus, as jy gaan kyk na die begin van Handelinge, om vir hierdie hoë ambtenaar deeglike grond te kan gee vir dit waarin hy onderrig is, namelijk die evangelie van Jesus, om te vertel van die bediening van Jesus, die persoon van Jesus, die feitelike korrektheid daarvan, as ook, en dis waar Handelinge inkom, as ook die natuurlike uitvloeisel en die ontwikkeling van die evangelie van Jesus. Wat gebeur in die lewens van mense wat in Jesus glo? Handelinge. En hoe dit gebeur het. Wat het van die disippels geword? Die mense wat ons leer ken in hierdie evangelie. En dit is vir my, dis vir my kostbaar. Kom ons praat 'n bietjie oor die moeite van Lukas. Lukas sê dat hy dit goed gedink nadat hy van vooraf alles noukeurig ondersoek het, om dit in volgorde te skryf. Nou, sover ek kan vaststel, Lukas se volgorde, Lukas was nie soseer so pynlik gefokus op die presiese volgorde van goed nie, alhoewel die oorhoofse volgorde van Lukas is heeltemal korrek en soos dit gebeur het. Maar Lukas was meer gefokus op die feitelike korrektheid van dit wat hy neerskryf. En Lukas wou gehad het dat Theophilus moes weet dat sy geloof nie gebaseer is op die versinsels en verbeeldingsvlugte van mense nie, maar op die werklikheid en op die waarheid. Want die uiteindelike gevolgtrekking waarby 'n mens moet uitkom, en dit is in alle gevalle waar, en jy kan 'n nota hiervan maak, want dit is belangrik, die uiteindelike gevolgtrekking is dat 'n mens afkom op die antwoord, op die vraag, is Jesus wie hy gesê het hy is, want dis waaroor alles gaan, is Jesus wie hy gesê het hy is, en as jy sê ja, dan moet jy verstaan en weet, dat daardie gevolgtrekking, daardie geloof, daardie antwoord is gebaseer op waarheid en op 'n vaste fondasie, en nie net bloot die gebabbel, of die versinsel, of die verbeelding van mense nie. Is dit nie kostbaar nie? Nou, so ons weet, dat wat ook al ons gaan lees in hierdie evangelie, was deeglik nagevors. Nou, Lukas, hierdie Lukas wat hier so skryf het nie die dinge eerstehands beleef nie. Die meeste van hierdie goeders, wat hy oorskryf uit die aard van die saak, as ons nou of later gaan lees oor die geboorte van Johannes. Lukas was nie daar nie,
Maar hy het onderhoude gevoer, lei ons af, met die mense wat persoonlijk daar was. So hy het so ver as moontlik teruggegaan na die bron van die getuienisse. Die mense wat het beleef het. So hy sal praat van hulle wat van die begin af ooggetuie is en dienaars van die woord was wat het aan ons oorgelewer het. Lukas skaar hom by hierdie mense waarvan hy praat en hy praat sonder twyfel praat hy van die apostels, die disippels wat saam met Jesus was, wat alles eerstehands beleef het en wat van daar af van die uitstorting van die Heilige Gees in Handelinge 2 waaroor Lukas ook skrywe, die woord bekend gemaak het en dit het versprei soos 'n veldbrand in die wêreld. En Lukas was een van die ontvangers van die evangelie deur hierdie apostels, deur die disippels van Jesus. Maar dis nie net die 11 of die 12 kom besluit nou Matteus in. Dit was nie net hulle nie, maar dit was almal om hulle ook. So ons sluit hulle almal in. Hy praat van die wat ooggetuies was en dienaars van die woord. En hierdie is vir my so 'n wonderlike ding. Hulle is dienaars van die woord. Hulle preek nie die evangelie met hulle eie agendas nie. Hulle preek nie die evangelie met hulle eie maatstawwe en met hulle eie inhoud nie. Hulle is slegs dienaars van dit wat hulle bedien. Hulle is dienaars. Hulle ontvang dit. En ek dink nou aan Jesus wat vir hulle sê, aan my is gegee al die mag in die hemel en op aarde, gaan dan heen, maak disippels van alle nasies. Hulle het die mandaat, hulle die bevel, hulle is dienaars. Die inhoud word aan hulle gegee. Hulle dink dit nie uit nie. Hulle ontvang dit van Jesus. En net dit wat Jesus sê, net dit wat Jesus doen, en net dit wat Jesus is, dit bedien hulle, want hulle is dienaars van dit wat hulle bedien. Dit is vir my so wonderlik hierdie, en Lukas sluit homself hierby in. Hy sê, die ooggetuies en dienaars van die woord het aan ons oorgelewer, en met dit sê Lukas, maar ek is een van daai wat ook nou 'n dienaar van die woord is. Ek was miskien nie 'n historiese ooggetuie van dit wat Jesus gedoen het nie, maar ek kan vir jou vertel dat ek is nou 'n ooggetuie van dit wie Jesus in my lewe is. En dat dit wat hulle aan ons oorgelewer het, is waarlik die woord van die waarheid van die evangelie. En dat het ons lewens verander het, en dat ek Jesus kan belewe nou, selfs na sy kruisiging en na sy opstanding, beleef ek die Gees van Jesus by my. En in daardie sin is ek ook 'n eerstehandse, wat is die belewenaar? Ek kry so iets. 'n eerstehandse belewenis persoon. So, dit is wonderlik om die aanhef van Lukas te sien en te verstaan dat wat ons nou hier gaan lees is nie sommer net iemand wat gaan sit met tyd op sy hande en 'n pen en 'n stuk perkament en skryf allerlei goedjies nie. Wat ons hier gaan lees is merkwaardig en dit gaan ons uitbring by die allerbelangrikste vraag en antwoord. Is Jesus wie hy gesê het hy is?